year is 1987, and NASA launches the last of America's deep space probes. In a freak mishap, Ranger 3 and its pilot, Captain William Buck Rogers, are blown out of their trajectory into an orbit which freezes his life support systems and returns Buck Rogers to Earth 500 years later. Die van ons wat kan onthou, TV-reekse van die 70s en die 80s, sal onthou hoe alles in daardie reekse en in die flieks eindelijk maar wetenskap fiksie was. Maar, het was dalk, maar het is nie meer nie. Want as jy bijvoorbeeld gaan kyk na wat ons hier sien, as jy sien in Star Trek, was daar 'n communicator gewees, wat ons vandag ken as 'n selfoon. Daar was 'n ding gewees wat hulle genoem het, 'n PAD, Personal Access Display Device. Ons ken dit vandag as tablette en iPads. In die fliek Minority Report van 1958 het hulle pop-up displays gebruik. Ons kry dit vandag al in voertuie, die windskerm. Nog in Star Trek, 'n virtual display device. Ons ken dit vandag as Google Glass. In 1962, flatscreen TV's, wat ons in die Jetsons gesien het. Dan in 2001, A Space Odyssey van 1968, toe was daar video oproepe gewees. Ons kan dit vandag doen, met WhatsApp, selfone, Skype, Zoom, was so baie technologie wat ons vandag al toelaat om video oproepe te maak, maar dis al in 1968 in 'n wetenskapfiksiefliek voorspel. Ek wil graag hierdie brief saam met julle deurlees. Dis baie belangrik, dis 'n bietjie lank, maar dit is baie belangrik dat ons deur hierdie brief lees en mooi sal hoor wat sê Klaus Schwab, the founder and executive chairman of the World Economic Forum. We stand on the brink of a technological revolution that will fundamentally alter the way we live, work and relate to one another. In its scale, scope and complexity, the transformation will be unlike anything humankind has experienced before. We do not yet know just how it will unfold, but one thing is clear, the response to it must be integrated and comprehensive. The first industrial revolution used water and steam power to mechanize production. The second used electric power to create mass production. The third used electronics and information technology to automate production. Now, a fourth industrial revolution is building on the third, the digital revolution, that has been occurring since the middle of the last century. It is characterized by a fusion of technologies that is blurring the lines between the physical, digital, and biological spheres. There are three reasons why today's transformations represent not merely a prolongation of the third industrial revolution, but rather the arrival of a fourth and distinct one. Velocity, scope, and systems impacts. The speed of current breakthroughs has no historical precedent. When compared with previous industrial revolutions, the fourth is evolving at an exponential rather than a linear pace. Moreover, it is disrupting almost every industry in every country. The possibilities of billions of people connected by mobile devices with unprecedented processing power, storage capacity, and access to knowledge are unlimited. And these possibilities will be multiplied by emerging technology breakthroughs in fields such as artificial intelligence, robotics, the Internet of Things, autonomous vehicles, 3D printing, nanotechnology, biotechnology, material science, energy storage, and quantum computing. I'm convinced of one thing, that in the future, talent, more than capital, will represent the critical factor of production. En hier is nou baie, baie belangrik. This will give rise to a job market increasingly segregated into low skill, low pay, and high skill, high pay. Daar gaan nie regtig meer 'n middelgrond wees nie. Die mense wat nie kan aanpas nie, gaan in die low skill, low pay kategorie val. As jy in die musiekindustrie was, tot min of meer in die 80s, en jy het 'n bestaan gemaak uit langspeelplate, dan was jy toekoms redelik vas en seker, en jy kon daarop bank. Dinge het stadig verander, en selfs al was jy betrokke by kassette, het dit stadig verander, maar toe in die 90s, toe kom CD's in die industrie, en jou hele industrie gaan dood. As jy nou mooi gaan kyk na daardie gedeelte wat die langspeelplate is, en toe die kassette, raad nie eers van daai stukkie van die 8-track kassettes nie, hier rondom die 90s, 95 rond, naby 1995,
toe was die inkomsten uit kassette baie hoog, langspeelplate het toen al redelijk verdwijn, maar kassette is nog hoog, maar kijk net mooi waar het series begin inkom, hier zo rond, daar het series begin inkom en heeltemal die markt doodgemaak van plate en langspeelplate. En series was baie lang en is nog steeds daar, maar wat toen nou gebeur het, min of meer hier, in die 2000s, 2005, 2010 rond, toe het die internet bygekom. As jy nou gaan kyk na ringtones, MP3 en streaming, dit het bygekom hier van die 2000s af en een hele industrie ontwrig. Nou in 20 jaar, as jy nou gaan kyk na die series, van 1990 tot 2010, het series omtrent heeltemal verdwyn, of inkomste uit series het baie gekrimp. In net 20 jaar, letterlik net 20 jaar, en die hele industrie is weg. Dit is minder as die tyd dat enige gemiddeld persoon aan 'n loopbaan spandeer. 20 jaar en die hele industrie is weg. Waar dit 60 jaar dalk, 50, 60 jaar gevat het vir langspeelplate en kassette om te verdwyn, het series binnen 20 jaar gekom en gegaan. As ons gou 'n bietjie kyk na die beroepe wat hier vir ons gelys word. Virtual Assistant, Digital Marketing Expert, SEO Specialist, Search Engine Optimization, App Developer, Web and Analyst, Blogger, Social Media Manager, Telemedicine Physician, Cloud Architect, Cloud Computing, Blogger. Net 'n paar woorde hierso vir ons 'n bietjie highlight, wat natuurlik belangrik is vir ons om van kennis te neem, is byvoorbeeld daardie, dit het gekom saam met Google, apps, dit het gekom saam met die iPhone, Steve Jobs het dit gedoen hier rondom 2007 en aan, toe apps vir die eerste keer in die mense geskiedenis verskyn op fone, en app developers natuurlijk daarmee saam, clouds, dit is iets wat bygekom het in die laaste paar jaar, was nie 20 jaar terug daar nie, en dis wat belangrik is van daardie lys, wat ek nou daar op die skerm het, dit is loopbane wat nie 20 jaar terug bestaan het nie. Vandag maak mense baie geld daaruit. Daar's mense wat baie geld maak uit die feit dat hulle die wêreld voltoer en blogs skryf daaroor. Hulle maak geld uit blogging uit. 20 jaar terug was dit nie eers 'n loopbaan nie, laat staan nog 'n hele industrie. Vandag bestaan dit. Ons gaan kyk 'n bietjie na daardie inligting wat ons daar het. Skype het sy ontstaan gehad in 2003. Facebook het ontstaan in 2005. YouTube vir video's het ontstaan in 2005. Twitter het ontstaan in 2006. Dis 17 jaar en minder terug. Kyk net wat het gebeur met ons wêreld in die laaste 17 jaar, van 2003 af wat Skype begin het, en toe Facebook, YouTube en al die ander social media dinge wat daarmee saamgaan. Net in 17 jaar. Dan gaan kyk ons 'n bietjie gou-gou na daardie lys. En dit is loopbane wat baie sleg gegly het sedert die resessie van 2007 tot 2009. Letterlik loopbane wat is baie groot val gehad het, en ek gaan hulle ook highlight. Printing and related support activities, 23%. Furniture and related products manufacturing, 24%. Gift, novelty and souvenir shops, 26%. Communications, audio and video equipment manufacturing, 29%. Office supplies and stationery stores, 30%. En dan, kyk nou gou hierso, wat ons daar het, is publishing except newspapers and software, 33%. Bookstores and newsdealers, 38%. Maar dan, koerante, newspaper publishers, 52% drop. En dis van 2007-2008 af aan, 10-11 jaar, het ons daardie industrie gesien met daardie geweldige gly. Nou wat natuurlik vir ons baie belangrik is om raak te sien, is daardie prentjie. Want dit is 'n prentjie van 'n strand in Indonesië in 2004, rondom Kersfees, toe die tsunami gekom het. Almal van ons weet dat die see baie ver teruggetrek het. En dit het mense so onkant gevang, dat hulle uitgehardloop het op daardie sand, om te gaan kyk wat gaan aan, waar is die water heen. Hulle het nie besef, daar kom het tsunami nie. En moenie dat ons, wat vandag hier sit, uitgevang word, deur 'n tsunami wat op pad is nie. Moenie die tekens mis nie, dis baie belangrik. Daardie mense in Thailand het die tekens gemis, hulle het nie geweet wat voor hulle gebeur nie, hulle het gaan kyk na die leegte wat daar is, gesien maar die water is weg,
dit is nie normaal nie, kom ons hardloop nader, ons gaan kyk, en toe word hulle uitgevang deur die tsunami. Wat sê die vierde industriële revolusie nou eindelijk vir ons? En ek wil daardie kwotasie wil ek lees. Alvin Toffler: "The illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn, unlearn and relearn." Daardie drie woorde, learn, unlearn and relearn, dis die basis van die vierde industriële revolusie. Die kinders en ons en allemaal wat betrokken is, wat een bestaan wil maak, wat in die toekomst wil ingaan as suksesvolle mense, moet kan leer in die moderne tyd om te learn, unlearn en relearn so vinnig as wat ons het moontlik kan doen. Ek wil gou 'n bietjie hierdie paar statistieke saam met julle deurgaan, want dit is nou baie belangrik ook om kennis te neem van wat gebeur onder jou neus. Onthou die tsunami waarskuwing. Hier gebeur dinge onder ons neus en ons moet dit nie mis nie. Net 'n bietjie YouTube statistiek. Hulle sê vir ons, the first ever video uploaded to YouTube was on April 23rd, 2005, showing one of the founders of YouTube at the zoo, unambiguously titled Me at the Zoo. Since then, YouTube has come a long, long way. It went from 0 to 1 billion viewers in a decade. Ons kyk gou 'n bietjie na daardie statistiek. YouTube het 2 biljoen, dis 2000 miljoen users worldwide. Die gemiddelde kategorie van ouderdomme, 90% eintlik, is meer as die gemiddeld van US internet users are age 18 to 44 years. 1 billion hours of videos watched every day. 1 billion hours of videos every single day. And then, an interesting fact is that searches related to the term how to are growing at 70% year over year, according to searchengineland.com. Dit beteken dat wanneer mense soek vir iets waar volgens hulle wil leer, hulle wil iets niets weet, dan vertrou hulle op video's. Dis basis wat het vir ons daar sê. 70% groei net in die woord how to whatever. En dan, as jy nog gaan kyk na daardie statistiek, 1 biljoen ure se video's elke dag, wat op YouTube gekyk word. Dan, 500 ure se video's, wat op YouTube opgelaai word, elke minuut. 500 ure elke minuut. En dan, kyk net 'n bietjie na die mobile traffic. 37% van alle mobile traffic kom van YouTube af. Dit is die krag van video's. Nou wil ek 'n bietjie iets heeltemal iets anders sê. Wil jy nou vat na 'n selfoon kontrak toe? Dink nou gou 'n bietjie aan selfone. Hoe gereeld kan 'n selfoon opgegradeer word? Nou, gemiddeld is ek omtrent so 18 na 24 maande. So kom ons vat dit nou op 18 maande. Hoekom? Hoekom is dit nodig om 'n selfoon so gereeld op te gradeer? Want as jy mooi daaroor dink, dan is jou selfoon eintlik al oud. Hoe gereeld kry jy updates op jou foon vir banking en ander apps? Hoe gereeld? Dink 'n bietjie, hoe gereeld kom daar updates? Kan hulle nie maar net een keer al die foute uitsorteer en dan een program vrystel wat werk nie? Maar dit gaan nie daaroor nie, die meeste van die tyd. Dit gaan oor aanpas by wat hulle leer. Learn, unlearn, relearn. Dit is wat hulle doen, die heel tyd, hulle pas aan by die industrie, hulle pas aan by die hackers, hulle pas aan by die sekuriteit, hulle pas aan by die behoeftes wat die mark vir hulle gee, en dan moet hulle updates op die apps gee. So kom ons noem dit, by gebrek aan 'n beter beskrywing, 'n selfoon generasie. Daardie periode van 18 maande na 24 maande, daardie periode, kom ons noem dit 'n selfoon generasie. Besef julle dat kinders op skool, dis vir 6 selfoon generasies op die skoolbanke sit, met 'n curriculum wat hulle voorberei vir wat presies? Loopbane, wat dalk nie eers oor 5 of 10 jaar meer gaan bestaan nie, omdat tegnologie dit gaan uitfaseer. Ek wil nie spekuleer oor watter loopbane gaan verdwyn nie. Daar's baie websites wat dit probeer doen, maar dit lyk asof hulle almal Blu-rays voorspel in die begin daarvan DVD's. Hulle sal onthou, toe DVD's uitgekom het, toe was daar ook 'n Blu-ray disk gewees. En die meeste mense het gesê, Blu-rays gaan die DVD's oorneem. Maar hierdie mense het eintlik heeltemal die moontlikheid van Netflix onderskat, want die internet was toe nog nie eens 'n opsie nie. So Netflix en streaming het die DVD-mark heeltemal oorgeneem.
maar dit sou nie gehelp het om daaroor te spekuleer in die begin daarvan DVD's nie, want ons het nie geweet van die internet wat nog op pad is nie. So dit bly dus 'n raai-raai oor watter loopbane gaan wegval en watter gaan net eenvoudig verander of aanpas. Wat wel nie betwis kan word nie, is die vermoë om te learn, unlearn en relearn binne een selfoon generasie. Dit kan nie betwis word nie, dis baie belangrik. My vennoot Stefan, wat direk betrokke is by programmering, elke dag, spandeer elke week tussen 6 en 8 ure op video's om nuwe tegnieke en vaardighede aan te leer en op hoogte te bly van wat in sy industrie aangaan. En hy sê self, hy het eintlik nie eers 'n kat se kans nie. Wat van nuwe toetreders tot die mark, die kinders wat in die mark moet ingaan? Wat se agterstand het hulle nie eintlik nie? Dink net gou hieroor. Daar was 'n stadium wat iemand se vermoë om 'n sekere aantal woorde in 'n minuut te tik die kriteria was om werk te kry. Toe word dit stelselmatig eerder die vermoë om Word, Excel, PowerPoint en Access te kan gebruik om te kan leer. En daarna nog 'n duistere hoeveelheid nuwe vaardighede. Schon vom 21. Jahrhundert gehört. Vandag is mense wat vaardig is met die sleutelbord heel moontlik sommer virtual assistants, nie eers meer sekretarisses en persoonlike assistente nie, maar virtual assistants van wat? Onthou, hulle moet leer van dit wat hulle advies oor wil gee as virtual assistant. Onthou julle nog hierdie? Dit is besighede en mense wat totaal en al in die slaap gevang was deur die tsunami wat op pad was. As ons nou gaan kyk na Blockbuster, hulle is heeltemal van die kaart afgevee deur Netflix en streaming. Ons het op 'n stadium naweke gegaan en video's gaan hier vir die naweek en dan moes jy hulle mos in die boksie gaan gooi op 'n Sondag aand, anders kry jy 'n boetes en so aan. Dis 'n industrie wat heeltemal verdwyn het. Kodak is heeltemal aan kant gevang deur die digitale kamera. Hulle het so vas geglo in die analoog kamera en die filmkameras, die fisiese negatiewe wat in 'n donker kamer ontwikkel moes word, dat hulle is totaal en al aan kant gevang deur die digitale kamera en vandag is Kodak bankrot. En interessant genoeg, Kodak het die patent gehad op die heel eerste digitale kamera, maar hulle het nie eers gesien nie. Hulle het dit totaal en al by hulle laat verbygaan. Vandag is hulle bankrot. Netscape het die geleentheid gehad om Google te koop vir $1 miljoen. Hulle kon Google besit het, toe het hulle gesê, ag nee wat, dis nie vir hulle nie. Hulle gaan verbyhou. Vandag, kyk waar is Google, Netscape gebruik ons nie eers meer om op die internet te gaan nie. Xerox is 'n ander ene. Hulle het fisies die tegnologie gehad, die intellektuele eiendom van Windows en die muis wat ons gebruik met rekenaars. Hulle het dit nie raak gesien nie en hulle het vir Steve Jobs gegee en gesê gaan kyk maar wat jy daarmee kan maak. Xerox kon vandag die hele rekenaarindustrie gehad het. Hulle kon gesamentlik soveel van die mark gehad het en soveel geld gehad het as wat Apple en Microsoft saam het. Maar hulle het by hulle verbygaan nie. Tsunami het hulle totaal en al onkant gevang. En dan natuurlik, ons onthou almal nog die Nokia-fone. Dit was op 'n stadium die foon gewees om te hê. Dit was absoluut die standaard. Almal het Nokia's gehad. Hulle het die Android operating system totaal en al gemis. Hulle het vasgeglo dat hulle eie operating system sal gebruik wat hulle het. Dink se naam was Symbian. Hulle het geglo Android is nie vir hulle nie. Apple natuurlik met hulle iOS was uniek gewees tot die Apple-fone, maar Android was beskikbaar vir Nokia en hulle het gesê ag nee wat. Selfs met BlackBerry. Hulle het ook weggeraak, want hulle het nie gesien wat kom nie. Nou is die vraag natuurlik, watter industrie is daar nog wat weier om by die tye aan te pas? Dink 'n bietjie. Onderwys natuurlik. Ons sit nog steeds met 'n eeueoue model wat in die Victoriaanse era uitgedink is om fabriekswerkers te produseer. Nou kan julle seker sê, maar dinge het daarom al verander. Daar's tablette en PowerPoint slides en PDFs, maar hoeveel van hierdie onderrig is al e-learning? Of kom ek stel dit anders, gaan onderwysers, julle as onderwysers, ooit vervang word deur 'n masjien of 'n rekenaar of 'n video op 'n selfoon? Ek glo nie so nie, nee, want die onderwyser is die bron van kennis. Onderwysers skep die ingenieurs, die argitekte, die dokters, die filosowe, die politici, die entrepreneurs. Die vraag is, dink nou mooi hieroor, die vraag om te beantwoord is, hoe word jou kennis oorgedra? Dink aan wat ons gesien het met YouTube. Hoekom is video's so gewild as 'n leerbron deesdae? Want dit is meer gerieflik as om in 'n klas te gaan sit. Maar hoofsaaklik kan dit herhaal word.
Dis die kracht van die video, dit kan herhaal word, oor en oor gekyk word, op die kyker se eie tyd. Deur 'n PDF of op 'n tablet te sit, of met PowerPoint slides klas te gee, maak net die Victoriaanse model meer modern, maar is nog nie e-learning nie. En dit is wat ons nou saam met Alpha gaan doen vanaf hierdie jaar. Ons reik uit na studente wat 'n behoefte het aan Alpha, maar nie naby aan 'n Alpha onderwyser is nie. Is e-learning dus nou iets wat jou klas gaan vervang, ja of nee? En my antwoord is nee. Kom ek verduidelik dit op twee maniere. Daar sal altyd 'n behoefte wees aan vrae. Dis moet daar altyd 'n onderwyser of 'n vakkundige betrokke wees. Al die virtuele skole soos die Valencia Institute, Futures Academy, Think Digital Schools, hulle almal baseer hulle modelle op interaksie met onderwysers of tutors. Die bron van kennis, jy die onderwyser, is onlosmaaklik deel van die proses van leer. Maar die belangrikste ding, dis punt nommer 2, die belangrikste ding is die vak wat jy aanbied. Kom ons gaan terug na die selfoon generasie tydperk toe, daar die 18 tot 24 maande. Jy het die kinders by jy in die alfa klas vir 3 jaar onder jy vlerke, 1,5 selfoon generasies lang, het jy hulle onder jy vlerke om hulle alfa wiskunde te leer. So kom ons praat net gou 'n bietjie oor wiskunde in die algemeen. Watter vak op skool is die moeilikste om aan die kinders te verduidelik waarom hulle dit moet neem? Want daar is baie min real life voorbeelde. Wetenskap is maklik, geskiedenis is maklik, tale, biologie, lewenswetenskaplike, geografie is maklik, want as 'n kind in daardie rigtings wil gaan eendag, dan weet hulle hoekom hulle dit moet neem. Maar hoekom wiskunde? Wel, kom ons dink 'n bietjie daaroor. Watter ander vak op skool is beter gerad as wiskunde om die kinders te leer om analities, logies en kreatief te dink? Watter ander vak is beter gerad om kinders te leer om patroonherkenning en probleemoplossings te doen? Dink 'n bietjie aan woordsomme. Hoe oulike plek is dit nie om iemand te leer om 'n probleemstelling te beskryf voordat dit opgelos kan word? Dit is 'n vaardigheid wat enige iemand in 'n boardroom baie handig te pas kan kom. Om 'n voorlegging te kan maak waar jy 'n probleemstelling kan beskryf. Dus, julle as die alfa onderwysers het die taak om die kinders te leer om te learn, unlearn en relearn. Dis julle taak deur hulle intellektueel voor te berei daarvoor. Maak van hulle kreatiewe probleemoplossers wat nie skrik vir 'n uitdaging nie. Ons gaan dit doen met die e-learning en as julle voel dat daar 'n oorvleeling is met wat ons doen en wat julle in julle klasse wil bereik, laat ons hande vat. Maar laat ons ook verstaan dat ons almal besig is om in dieselfde span te speel, na dieselfde doellyn toe. En daardie doellyn is om die kinders wat weet dat hulle meer moet doen as die gemiddeld, om beter as die gemiddeld te wees, te akkommodeer. Dit is ons taak.